9, 3, 6. So vandag dan gaan ek bietjie die leftovers van laas, die meel en die suiker en die eiers gebruik en dan gaan weer my cake smaak, maar hierdie keer een bietjie anders. So ja, kom ons begin. Oké, so ek gaan nou hierdie 3 mug cakes maak. So eerste kry hulle alkeen 'n eier in. 4 eetlepels suiker. En 2 eetlepels meel. Nou meng jy net alles bietjie lekker saam, meng dit, roer om. Hazai, gaan vir dit. Oké, by een van die mug cakes gaan ek nou stroop bygooi en by die ander een koffie net om dit 'n bietjie 'n ander geur te gee. So daar gaan nou 'n plain een wees, 'n koffie een en 'n stroop een. Ek gaan al drie hierdie ekkies gelyk insit sodat ek bietjie tyd kan spaar. So jy gaan hy vir 'n minuut en 'n half tot 2 minute apparently. Okay. Hier het absoluut niks gebeur nie. Ek dink ek moet nie hulle almal gelyk insit nie. Dat ek gaan probeer net hulle een vir een insit vir 'n minuut. Okay, dit ruik of dit werk. Ja, ek weet nie wat die aangaan nie. So ek sit hier saam met Charnika. Hallo Charnika. Hallo Anika. Jy kyk so vir my want jy weet dit gaan teen die nie vir jou goed afloop. Ja, dit is definitief beter as laasweek se chocolate mix. Ek dink enigiets is beter as laasweek se chocolate mix. Ek alhoewel ek het hom toe nou die volgende dag geproe. Ja, en it wasn't that bad. Nou ek het nou vir jou wit chocolate milk cake smaak. Die een is 'n plain ene. Die ander ene is dit daar stroop by. En dan die ander een met koffie by. Maar afmaak asseblief koffie en verlaaste want ek gaan want ek dink dis die een wat ek actually oh my word. Ek het dit uit die koppies uitgehaal en op 'n bordjie gesit. Ja, dit werk aansienlik makliker. Okay. Ja, dit lyk cooler. Dis hierdie plain ene. Ja. Okay. Is dit nog 'n bietjie warm? Dit is actually lekker. Is dit? Okay, want I net 'n gedagte, dis dieselfde een as die eerste maak, ek weet jy geproei die een wat die beste was op die ou en toe. Hier is actually lekkerder as daai een. Is dit? Ja. Ek sal veel eerder hierdie eet. O, vader, ek gaan myself straf met hierdie stroop ding. Oh my sack. Okay. Ek probeer so ver as moontlik nie van die stroop raak af nie. Yes, hier gaan my doodmaak. Dis oor ons ingeroer, hier gaan dit net kan mis nie. Dis not that bad. Is dit? Maar dit is nie so soet nie. Is dit nie so soet nie? Oh, okay, want ek het nie te veel stroop gegooi nie. Dis actually lekker. Ek het maar net gegaan met my gut feeling. Ek wil eintlik vir jou sê dat hierdie ene lekkerder is as die oorspronklike ene, want hy is bietjie meer gooey. Okay. Ja. Kom, impress jy my nou met die koffie ouetjie. Ek hoop hy's lekker. Hy's 'n wenner. Yes. Yes, ons het 'n wenner. Okay, kan ek net 'n punte telling vir al drie kry sodat ek net dit het vir my. Oh my word, hierdie is lekker. Ja, dit is ook nog af. Yes, uiteindelik het ek iets suksesvol gedoen. Koffiemelk in your face, Sean. Af jou 7 gee vir die eerste een. Okay. Dus, ek is baie pres. Ek dink Sean bring jou af. Regtig. En actually, ek is bereid om dit nou hier te sê. Ek sal 8 gee vir die stroop hier. Die stroop is regtig lekker. Wow. Maar I'm sorry, hierdie koffie een is amazing. Nog op, wow, dit is wel 9, dit is soveel soos die banana pancakes. Dit is fantastisch. Baba, dankie Sharonike. Dankie vir jou, Annika. 9, 3, 6.